Okay, is die kosmosse en die rudbeckias. Meeste van die rudbeckias is besig om nou klaar te maak. En die blommetjies wat oorbly is kleiner. Die nuwe blomme, die kosmos gaan nog heel goed aan. Dit is nie 'n goeie tyd van die dag om hulle eintlik seker af te neem nie. Ek is bietjie bekommerd oor hierdie cymbidium. Ek weet nie of hy moet so maak nie. Ek wou hom saamgevat het, maar ja. Die potte, nie soos die potte, hierdie groot pot sukkel verskriklik. Ek weet nie of ek hulle elke dag moet water gee nie, maar ek dink miskien moet ek al daai goed net daar uithaal. Die tomaties wil nog nie afkom nie. Maar soos jy kan sien, ek het ander dag al hierdie dooie blare afgesny en hulle hou maar net aan vrek. Die malva klim uit die mandjie uit. Ons het regtig goor wind gehad, hy het al hierdie blaartjies doodgewaai, wat so hoog gegroei het, maar die ander is fyn. En dan hierdie boom begin sy blare weer verloor. En dan hierso lyk dit soort van 'n bietjie sad. Ek het gekyk of hierdie sonneblom saad gemaak het. Lyk nie vir my so nie. So sorry daarvoor, suster. Die rudbeckias gaan goed aan. Hierdie lavender gaan ook goed aan, behalwe vir die hoek wat regtig sukkel. En dit lyk ook om 'n hele ander tipe lavender te wees as die ander. En dan, ja, die gladiolus groei nog. Ek neem aan dit sit aan. Meeste van die kosmos is die ligte pink en dan is daar 'n paar wat hierdie donker pink is. En dan die ander kant het die clematis amper klaar geblom. Hier is nou weer nuwe vloksies wat opgekom het. Pragtig. Kyk hierdie gespikkelde blomme. En ek ruik nou net lavender. En dan hier is daar weer pinke wat geblom het. Ek het nie eens gesien nie, die weer was so regtig mislik geweest. Ek het nie eens gesien daar was 'n pink blom nie. Ja, maar hy maak groei sterk en daar is nog blommetjies wat kom. Dis dit vir hier agter in die tuin.